Hallo almal, baie welkom by hierdie 6de sessie van die woorde-reeks. Die tema van vandag se sessie is stemme of woorde van binne en van buite. Daar is 'n verhaal wat ek gelees het van 'n man en 'n vrou wat net 'n ou dogtertjie gehad het. En hulle wou graag nog 'n kind hê. As hulle kon kies, 'n seentjie. Maar elke keer as die vrou swanger raak, het sy 'n miskraam. Dit het 5 keer in 9 jaar gebeur. Hulle het al moed opgegee. Die man se naam was Joe. Almal het hom so genoem. Eendag lees hy dat sy regte naam Josef 'n besondere betekenis het. Josef beteken, mag hy, dit is nou die Here, toevoeg. Hy onthou toe hoe die Here Abraham se naam verander het na Abraham, wat beteken vader van nasies, terwyl Abraham eintlik kinderloos was. En elke keer as iemand Abraham se naam spreek, sê hulle, vader van nasies. Hoe gaan dit met jou vader van die nasies? Wat het jy vandag gedoen, vader van nasies? Jou vra toe die mense om hom nie meer jou te noem nie, maar Josef. Aanvanklik het hulle gedink, daar's ietsie fout met jou. Maar hulle noem hom toe Josef. Josef, soos ek reeds gesê het, beteken, mag hy toevoeg. Engels, God will add. En 'n jaar later is hulle seentjie gebore, gesond en volmaak. Daar's krag, lewe en oorwinning in woorde. Kyk wat sê die woord vir ons. Spreuke 18 vers 21. Dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Die New Living Translation het hom so vertaal, the tongue can bring death or life. Those who love to talk will reap the consequences. Daar's altyd klank om ons. Daar is seker geen plek op aarde waar jy niks hoor nie. Dit wat ons die meeste hoor is woorde en stemme. Wat hoor ons? Daar is binnestemme wat ons hoor wanneer ek met myself praat. Daar is buitestemme wat ons hoor wanneer ander mense met ons praat. Jy weet selfs ons trane het 'n stem wat gehoor word. Ja, Psalm 6 vers 9 sê so, gaan weg van my af, julle werkers van ongeregtigheid, want die Here het die stem van my geween gehoor. In Engels sê hy, the Lord hears my weeping. He listened to my cry for help and will answer my prayer. Daar's 'n storie wat beweer dat 'n dokter vir sy wat die krag van woorde verstaan het, hy het vir sy pasiënte geleer om elke dag te sê, ek word elke dag beter in alle opsigte. As iemand vir hulle vra, hoe gaan dit met jou? Dan sê hulle, dit gaan elke dag beter. Die beweringe gaan dan verder, dat sy pasiënte vinniger genees is as ander pasiënte met dieselfde siekte toestand. Pas op dat jy nie heeldag en aldag oor siekte praat nie. As jy siekte jou berg geword het, kan jy nie heeldag daaroor praat nie. Die Bybel leer ons, dink en selfs bid ook nie. Nee, jy moet met jou berg begin praat. Dis wat Markus 11:23 ons leer. En dit is wat Jesus, wat aan die woord is. Ja, as ons woorde belyn oor dit wat God in sy woord oor genesing sê, dan kan ons oor genesing praat. Kom ons kyk weer na punt 1. Woorde het negatiewe gevolge, dood, of positiewe gevolge in ons lewe. Negatiewe gevolge lees ons in Spreuke 17 vers 20. Wie verkeerd van hart is, vind die goeie nie. Hy wat vals is met sy tong, val in die ongeluk. Dis die ou Afrikaanse vertaling. Die boodskap sê, 'n mens wat met niks tevrede is nie, sê nooit iets goeds van ander nie. Dis so negatief. Hy kraak net heeltyd af. Niks is ooit reg nie. Later wil niemand met hom bevriend wees nie. Kan ek vra, sien jy kans om negatiewe woorde
te gebruik teenoor jou, kom ek gebruik weer die voorbeeld, jou huweliksmaat. Kraak jy jou maat, jou man of jou vrou of jou kinders, mense in jou huisgesin af? Kraak jy altyd mense om jou af, waar jy is, by die sport of by die werk of waar jy ook al is? Dan gaan jy later agterkom dat daar negatiewe gevolge is, dat niemand later meer met jou bevriend wil wees nie. Dalk het jy gewonder, hoekom jy nie meer vriende nie. Verander dalk jou woorde. Maar woorde kan ook positief wees. Het positiewe gevolge. Kolossense 4 vers 6 sê, wanneer julle met mense praat, dan moet julle altyd vriendelik wees. Dit moet vir die mense lekker wees om na julle te luister. Kyk die positiewe gevolge. Ja, julle moet altyd die regte dinge vir elke mens sê. Dit moet vir mense baie lekker wees om jou. Dis die positiewe gevolge wanneer ek mooi dinge van mense sê. Kom ons kyk bietjie vandag, wat is die invloed van woorde op my woordes? Ek het reeds vir jou gesê, woorde het stemme, binnestemme. Die dinge wat ek van myself sê, dis die binnestem, my gedagtes waar ek met myself praat. Kom ons leer by Joël 3 vers 10, hy sê, laat die swakke sê, ek is 'n held. Jy voel dalk nie soos 'n held nie, maar dit is wat die woord van God sê, jy moet sê. Pas op om nie te sê, ek kan nie, ek is maar swak, my agtergrond tel teen my, ek is 'n bang mens, ek kan nie waag nie, ek is nie goed genoeg nie, ek is nie mooi nie, mense hou nie van my nie, ek sukkel my hele lewe lank, ek is nie suksesvol nie, ek het nie geld nie, ek het nie talent nie, ek is maar eenvoudig, dan beleef jy nie dat jy 'n held is nie. Nee, die woord sê dat die swakke, voel jy swak? Laat die swakke sê, hier binnekant in jou, praat met jouself en sê, ek is 'n held, want God sê, ek is 'n held. Jesus het beloof dat hy mense se lewens kom verander het. Hy kom soek en te red wat verlore is, en baie keer voel ons in hierdie verlorenheid om negatief oor onsself te praat. Maar Jesus het gekom om ons lewens te verander, ons nuwe skepings te maak, sodat ons helde kan wees. Maar eerder om negatief te praat, wil ek sê, nee, dan gaan jy later net dink wat jy sê, maar jy gaan ook glo, begin eerder sê, God se guns volg my elke dag van my lewe. Kan ons dit sê vir onsself? Uit Psalm 23 is. Ek is waardevol. Kan jy dit sê? Ja, jy is waardevol. Dit het God se seun se lewe gekos om jou en my te koop. En ons is waardevol. Ek en jy is uniek, enig in ons soort. Sê dit vir jouself. Dink net aan jou vingerafdrukke, man. Dink net daaraan. Ek en jy is uniek. Daar's nie 'n ander persoon wat dieselfde vingerafdruk het as ons nie. Jy moet met jouself praat en sê, ek is uit God gebore, en daarom vloei daar koninklike bloed in my are. Ek is die Allerhoogste se kind, daarom kan ek my kop oplig, en weet die kroon van genade en guns rus op my. Wanneer jy met jouself praat, is dit belangrik om te sê wat God van jou sê. Want dan is daar buitestemme. Dis die stemme van die wêreld, die kultuur. Byvoorbeeld, jy is dom, jy is nie goed genoeg nie, jy sal dit nie maak nie. Mense probeer jou uitpraat uit jou drome of jou vermoëns. Saul probeer Dawid uitpraat uit 'n geveg teen Goliat. As Dawid geluister het, sou dit rampspoedige gevolge vir Israel se toekoms gehad het. Maar daar's 'n ander stem. Dis die stem uit die woord van God. In die boek Hebreërs praat hy van die geloofshelde, en daarna sê hy, daar is 'n wolk van getuienis. Dis mense wat met ons praat uit die Bybel uit. Maar ek wil net oor woorde met jou praat oor 3 persone, baie kort. Dis die vrou se getuienis uit Markus 5 vers 25. Kom ons lees dit. En 'n sekere vrou wat 12 jaar lank bloedvloeiing gehad het, en veel onder baie geneesheere gelei het,
en al haar besittings uitgegee het, sonder om enige baat te vind, maar eerder erger geword het van Jesus gehoor en onder die skare van agter afgekom en sy kleed aangeraak. Want sy het gesê, wat het sy gedoen? Sy het met haar mond gepraat. Sy het gesê, as ek maar sy klere kan aanraak, sal ek gesond word. En dadelik het die fontein van haar bloed opgedroog en sy het haar liggaam bemerk dat sy van haar kwaal genees was. Dit is die wolk van getuienis van 'n vrou wat in Jesus se vermoë geglo het en die woord gepraat het wat sy glo. Sy het gesê, as ek maar net aan sy kleed kan raak. Want sy het geglo, dan gaan sy gesond word. Die ander wolk van getuienis kry ons in Psalm. Die psalmskrywer in Psalm 91 vers 2. Kyk wat sê hy. Ek sal tot die Here sê. Kyk wat sê hy. My toevlug en my bergvesting, my God op wie ek vertrou. Dit is die wolk van getuienis wat ons by die psalmskrywer kan leer. Hy sê met sy mond, Here, U is my toevlug, ek sal op U vertrou. U is my skuilplek, U is my rots, ek vertrou U. U sal U engele aangaan en my bevel gee. Hy sê dit met sy mond. Kom ons leer by hulle. Kom ons leer ook by in die lewe van 'n leier. Josua 1 vers 8, waar die Here vir hom sê, hierdie wetboek mag nie uit jou mond uitwyk nie, en dit het nie uit sy mond uitgewyk nie. Maar bepeins dit dag en nag, sodat jy nou gesed kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees, en dan sal jy die goeie gevolge kan handel. En dan uiteindelik, aan die einde, wanneer hy vir die volk sê, hulle moet kies, wie wil hulle volg? Dan sê hy hierdie woorde. Hy sê dit met sy mond, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Kan ons die stemme van binne verander en oor onsself praat en sê, God sê ek is held. Al voel ek swak, ek is held. Kan ek die stemme wat van buite afkom wat negatief is afsny? Kan ek eerder die mooi dinge wat mense van buite af vir my sê, dalk sê jou pa mooi goed vir jou, of het hy vir jou gesê, of jou ma, of iemand om jou, of 'n vriend, of 'n onderwyser, of 'n kollega, of iemand sê mooi goed, kan ons eerder dit aanneem en die ander uitsluit. En dan kom ons luister na die mooi wolke van getuienis uit die woord van God. Hoe het mense gepraat? En wat het Jesus gesê? Wanneer ek 'n berg het, wat moet ek doen? Ek moet vir my berg sê, ek moet met hom praat. Baie dankie. Kom ons sluit ons sessie af met 'n belydenis wat ook 'n gebed is. Here, ek is 'n geseënde mens. Ek volg nie die raad van goddeloses nie. Ek staan nie op die pad van sondaars nie. Ek sit nie in die vergadering van spotters nie. Ek vind my vreugde in die woord. Ek prewel u woord dag en nag. Ek het blare wat koel te bied vir baie mense. Ek dra vrugte sonder ophou. Ek is suksesvol in alles wat ek doen. Amen. Baie dankie. Kom ons behandel die vrae in ons klein groep. Ons bid vir mekaar, bid saam met mekaar, en ons doen hierdie week getrou ons dagstukke. Die Here seën.